'n Kind van God is iemand wat duidelik ja gesê het vir die Here en wat met sy lewe of haar lewe nee sê vir die wêreld en die wêreldse dinge. Nou wat dan as die mense in my omgewing of in my huis of by my werk nie duidelik kan sien of kan ervaar dat ek nee gesê het vir die wêreld nie? Soms is dit ongelukkig so dat selfs Christene so wêrelds funksioneer en leef dat 'n mens amper nie die verskil kan agterkom tussen iemand wat vir die Here ja gesê het en iemand wat vir die wêreld ja gesê het nie. So moet dit nie wees nie. Maar in die Bybel is dit duidelik dat selfs koningskinders van tyd tot tyd maar weer die regte pad gewys moet word. En so skryf Paulus vir sy gemeente en vir ons daar in Efesiërs 4 vers 22 tot 24. En onthou nou, hy skryf dit vir mense wat ja gesê het vir God. Dan sê hy: hou dan op om te lewe soos julle vroeër gelewe het. Breek met die ou sondige mens in julle wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Dis 'n baie sterk oproep hierdie: breek met die ou sondige mens in julle. En vir Kolossense skryf hy amper so 'n bietjie meer opbouend in hoofstuk 3 vers 9 en 10: julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek en julle leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God. Vir die een gemeente herinner hy hulle daaraan dat hulle wel gebreek het met hulle ou lewe. En vir die ander gemeente moet hy skerp aanspreek en sê: maar breek nou. Die probleem is, wanneer ons so in 'n grys area funksioneer, dan stuur ons 'n dubbele boodskap na die mense rondom ons. En dit doen skade aan ons getuienis as kinders van die Here. En dit doen ook groot skade aan die eer van God. Nou daarmee bedoel ek nie dat ons as kinders van die Here nooit foute maak nie, alles behalwe. En ek bedoel ook nie, ons moet onsself straf elke keer as ons fouteer nie. En beslis bedoel ek ook nie, dat ons aangestel is as die polisie om mekaar met ons wette te meet en te probeer uitvang nie. Ek los maar die splinter in my broer se oog, want daar is heel waarskynlik 'n balk in my eie oog. En tog het Jesus gesê, 'n boom sal aan sy vrugte geken word. Vandag glo ek die Here wil hê ons moet hierdie woord hoor. As jou mense na jou kyk, moet hulle kan sien dat jy vir die wêreld nee gesê het. En hulle moet kan ervaar dat jy vir God ja gesê het en daardie ja uitleef. En ons pak nie hierdie roeping, hierdie missie in ons eie krag aan nie, maar ek wil jou nou vra. As jou mense dit nie so ervaar nie, luister na die stem van die Heilige Gees. Luister en doen wat God van jou verwag. Kom ons bid saam. Here, U weet dat ek vir U ja gesê het, maar U weet ook dat ek soms struikel. Help my dat my getuienis ondubbelsinnig sal wees en nie verwarrend vir die mense rondom my nie. Ter wille van die eer van U heilige naam wil ek graag hê die mense moet kan sien en kan ervaar dat ek nee gesê het vir die wêreld en dat ek vir U ja gesê het. O Heilige Gees, help my hiermee, dat ek hierdie ja sal uitleef elke dag, vandag ook. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.